Hoeveel kursusse het jy deurloop vir daardie graad van jou? Of wat moes jy alles gedoen het om te kwalifiseer vir daardie pos waaraan jy nou tans is? Ek is Rikus. Ek is 59 en 'n pensionaris. En ek is tans by die huis en was op soek na iets om my vaardighede te verbeter. Want ek is nie tegnies nie. Ek het op hierdie digitale bemarkingsstelsel afgekom en dit het my nie 'n arm en 'n been gekos nie. En wat vir my so lekker is hiervan is ek kry tot en met 317 e-lesse. Kennerbegeleiding, regstreekse opleiding en 'n ongelooflike ondersteuningsstelsel. En wat so ook so lekker is hiervan is as jy daardie kwalifikasie van jou bereik het na 'n jaar of 3, is dit weer verouderd, maar nie hier nie. Hierdie kursusse wat jy doen word gereeld opgedateer. So jy bly op hoogte van die nuutste. Al daai nuwe tegnologie word hier vir jou aangebied. Nou as jy belangstel en wil weet hoe jy ook aan hierdie ongelooflike kursus materiaal blootgestel kan word, WhatsApp vir my die woord na die nommer hier op die skerm, die woord kursus, en ek stuur vir jou gratis gids en 'n video wat vir jou gaan wys hoe moontlik dit is.